Ons lyn donder storms. Nou, Matrix, as jy kyk na die woordjie lyn donder storms, dan beteken dit dit is donderstorms wat langs 'n lyn plaasvind. Nou, wat is die lyn? Hoe werk hierdie storie? Heel eerstens, jy moet weet hoe jou hoogdrukke en jou hoogdrukke werk. Goed, nou kom ons kyk gou. Kom ons begin hier aan hierdie kant by ons Suid-Indiese hoogdruk. Kom ons kyk gou. Jy moet weet uit jou graad 11 kennis uit dat jy kry dat die wind sirkuleer nou antikloksgewys. Sien julle, let julle op daai pyle? Hy roteer antikloksgewys. En dit is hoe die wind waai. Nou wat gebeur nou? Soos hierdie wind waai, die lug kry jy nou en dan gaan hy oor die warm Mosambiek. Kyk wat gebeur nou. Soos hierdie warm lug nou in hierdie rigting beweeg, sien jy is nog altyd antisiklonaal. Wat jy dan kry is dat jy nou jou warm vogtige lug aan daai kant van die land kry. Aan die ooste kant, waar kom hy warm vogtige lug vandaan? Vanaf die Indiese Oseaan, vanaf jou Suid-Indiese hoogdruk, wat op 'n antikloksgewyse wyse nou hierdie lug na die land toe sirkuleer. Kom ons kyk wat gebeur aan hierdie kant. Dan sal jy sien dat presies dieselfde ding vind plaas. Weer jou antiklokswaartse sirkulasie, maar met 'n verskil. Want nou in hierdie geval, sien jy nou die faktore wat die klimaat van Suid-Afrika beïnvloed, sien jy nou hoe kom hulle van toepassing hierso. Nou, kom ons kyk op, daar is hy. Nou beweeg hy oor en hy voer dan nou koue droë lug in. Nou sien jy dat aan die weste kant van Suid-Afrika kry ons koue droë lug, die ooste kant van Suid-Afrika, daar kry ons warm vogtige lug. En hierdie twee ontmoet mekaar langs die vogfront. Nou kyk, wat gaat nou hier gebeur? Hier kry ons nou, wanneer die warm en die koue lug by mekaar kom, gaan die warm lug nou geforseer word om te styg, kondensasie gaan plaasvind, en jy gaan jou donderstorms hier aan die ooste kant van die vogfront kry. Hoekom aan die ooste kant? Want hier kry jy warm vogtige lug. Droë lug aan hierdie kant, daar's geen manier dat jy donderstorms of reën aan hierdie kant gaan kry nie. So dit is ons lyn donderstorms. So Matrix, jy moet dit verstaan. Maar nou hierdie lyn donderstorms kom nie heel die jaar voor nie. Hulle kom net in sekere tye van die jaar voor. Nou kom ons kyk wanneer dit voorkom. Die heel eerste ding wat jy moet weet is, hy kom glad nie in die wintermaande voor nie. Hoekom? Nou kom ons volgende hoogdruk begin nou 'n rol speel. Dit is die Kalahari hoogdruk. Kom ons kyk gou. Wat gebeur in die winter? Dis koud, koue lug daal en wat dan gebeur is dat 'n inversielaag word onder die plateaurand uiteindelik vasgedruk. Nou, kom ons kyk nou net wat gebeur hierso. En wat nou gebeur is dat die warm lug wat hier vanaf die Indiese Oseaan word deur hierdie inversielaag word hy geblokkeer. En die gevolg is hy kan nie hier bo oor die plateaurand gaan en uiteindelik die reën daar veroorsaak nie. Die lyn donderstorms. Kom ons kyk op. Dit is nou wat daar gebeur. So is wolkloos en droog, maar wat gebeur in die somer? In die somer is dit warmer en wat gebeur? Jy kry stygende lig en die gevolg is dat die dalende lig van die Kalahari kan nie die inversielaag onder die plateaurand druk nie. En wat nou gebeur is, kyk wat nou gebeur. Warm vogtige lig gaan bo oor die plateaurand en wat dan gebeur is dat jy jou lyn donderstorms kan kry hier in die binneland van Suid-Afrika. So dit is baie belangrik dat jy moet kan weet, jy moet weet dat hierdie lyn donderstorms van slegs in die somermaande plaas.